God se stem. Geskryf deur Charis van Reenen. God se stem. Luister na wat elke wondermooi skepsel fluister. Met die stil raak in my gemoed, hoor ek God se stem. 'n Sagte woord, so soet, die vlees is nietig. Lê die ou jy neer. My onuitputlike genade sal die grimmigheid afkeer. In die kalm van die natuur ontmoet my denke 'n vrede ongehinderd. 'n Wonderkuur. 'n Bries wat saggens aan my hare voel. Sy teenwoordigheid in die oomblik vir my bedoel. Bo natuurlik word my siel verkoop soos 'n sagte woord wat grimmigheid laat verstik. Kyk na die natuur se weë. Sonder twyfel is hy in beheer. Baie dankie dat jy geluister het hier by Boekwurm. Onthou om asseblief die hou van knoppie te druk en in te teken op ons kanaal vir nog verhale vol avontuur, liefde en misterie. Deel jou gedagtes in die kommentare, ons hoor graag van jou. Tot die volgende storie, mooi loop.